Ons Hemelse Vader, U woord is kosbaar, want dit is anders as 'n gewone boek. Dit lewe. Dit is kragtig. Dit kan ons lewens verander. Want U Gees is daarin. Die Gees wat lewe bring. Die Gees wat transformeer, wat verander. Wat almagtig is. Want U sê vir ons in die woord, dis U eie Gees. Wat alles weet wat in die hart aangaan. Wat alles weet wat in ons harte aangaan, Here, en wat die twee harte by mekaar bring, wat ons aanspoor om vir U te aanbid en U te leer ken en saam met U te wandel. Maar wat ook pleit saam met ons vir dit wat in ons harte is by U. En ek bid vanmôre wanneer ons U woord oopmaak, Here, dat en as ons hier sit en luister wat U op my hart gedruk het, dat dit nie sommer maar net 'n preek sal wees nie, maar Here, dat U persoonlik op U manier met elkeen van ons sal praat. Dat U ons diep sal aanraak. Dat ons anders sal dink oor ons lewens. En as ons hier uitstap, miskien anders sal gaan lewe daar buite. En ek bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Die gedeelte wat vir julle uitgestuur het is Romeine hoofstuk 8. Dis 'n moeilike gedeelte, nou nie dat Romeine ooit maklike gedeeltes het nie. Maar ek lees net vir julle so 3 versies van Romeine 8. Vers 9 sê, luister mooi, ek lees dit in die Nuwe Lewende Vertaling, as jy wil volg, is jy welkom in jou eie Bybel. Dit sê, maar julle word nie deur julle sondige natuur beheer nie. Hy praat van Christene, mense wat hulle lewens aan die Here oorgaan. Julle word nie deur julle sondige natuur beheers nie, julle word beheer deur die Gees, omdat die Gees van God binne in julle woon. As jy die dag jou hart oopmaak, as jy jou lewe vir Jesus gee, dan het jy die Gees binne in jou. Dan sê hy vers 12, daarom, my broers, is dit, en susters, is dit noodsaaklik, hoor mooi, dat ons die druk van ons sondige natuur sal weerstaan, en nie daarvolgens lewe nie. Die Gees en jou sondige natuur staan teenoor mekaar. Jou sondige natuur wil keer dat jy by die Here uitkom. Hy wil wegbeur van die Here af. Die Gees wil jou by God hê. So hy sê, dis belangrik dat ons die druk van ons sondige natuur sal weerstaan. Want as die sondige natuur julle lewe beheer, gaan julle die dood tegemoet. Maar as julle deur die Gees die werke van julle sondige natuur doodmaak, sal julle werklik lewe. Want almal wat hulle laat lei deur die Gees van God, is kinders van God. Dis ook die manier hoe jy weet, jy is 'n kind van God. As jy jou laat lei deur die Gees. Jesus, soos julle almal weet, was letterlik mal oor mense. Alle mense. Nie net die wat by hom is nie. Hy sê in 2 Petrus 3, hy stel selfs die eindtyd uit, omdat hy nie wil hê dat mense verlore moet gaan nie. So hy gee vir jou tyd, elke dag wat by jou lewe is, elke oomblik wat jy jou oë kan oopmaak, elke oomblik wat jy kan asemhaal, gee hy vir jou kans, nie om lekker te lewe nie, om jou saak met hom reg te maak en naby hom te kom woon. So Jesus is mal oor mense, hy doen alles vir mense. Maar as een groep mense wat die Bybel vir ons van vertel, wat hy nie so kosher mee is nie. Wat nie vir hom so lekker op sy tong val nie. En tragies genoeg is dit die kerk van daardie tyd, soms ook van hierdie tyd. Dis die fariseërs, die lang gesigte. Hy sê lelike goed vir hulle.
Hy sê hulle is slange, wit gepuisterde grafte, en jy kan self gaan lees wat hy als vir hulle sê. Dis juis oor hulle, dat Jesus vir hulle sê, vir ons sê, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n boom wat goed is, wat lekker groei in goeie grond, dra goeie vrugte. En hy sê vir ons op grond van die voorbeeld van hierdie mense wat die kerk van daai dag is, julle sal nie aan iets anders geken word nie, maar aan die vrugte wat julle dra. Op 'n keer het Jesus verby 'n vyeboom geloop met sy disippels en hy was honger. Dit staan daar, hy was honger. En toe gaan hy na die boom toe, want die boom het so welig gegroei, het baie blare gehad, hy was so groen, en hy gaan soek vrugte by die vyeboom en hy kry niks. En hy bestraf die vyeboom en hy dood. Toe hulle weer daar verbykom, toe is die boom dood. Want daar's baie honger mense, ook rondom jou en my, binne in jou huis, wat na jou kyk vir vrugte, en dan is daar nie. Ons baie keer ons Christene, ons kerkmense, wat nie vrugte dra nie, net blare, en nie goeie vrugte dra nie. En daarom is dit so, ek dink nie dis oorweldigend nie, maar daar is nogal in die wêreld, en jy daar ook daarvan gehoor, 'n tipe van negativiteit teenoor Christene. En ek het 'n video gekyk van Brandon Robbins, die video se naam is, ek het dit ook op die preekopsomming gaan sit as jy wil gaan kyk, hy sê, Why people love to hate Christians and the church. En die eerste ding wat hy noem, hoekom die kerk nie so heel gemaklik is, die wêreld nie so heel gemaklik is met die kerk nie, en soms nie van Christene hou nie, en dan sommer ook Christenskap los, die een van die groot redes is omdat ons veroordelend is in die kerk. Ons is judgmental, as jy die Engels wil hoor. Ons het so iets in ons, as mense hier inkom wat anders as ons is, dan dink hulle, ons kyk hulle snaaks aan. Ek weet, dit kom baie keer uit hulle self uit ook, maar dit is soms van ons af ook. Ons praat maklik skeef oor mense, ons wys maklik punte, praat agter ons hande oor mense wat anders as ons is. En dit dat die Here so duidelik in sy woord in Matteus 7 vir ons sê, moenie oordeel nie, die oordeel kom hom toe. Want die probleem met baie Christene, dalk ek en jy, is dat ons nie doen wat die Bybel vir ons sê om te doen nie. Daar's nie vrugte in ons lewens nie. Maar baie van ons se lewens wemel van die werke of die praktyke van die sonde. Het is interessant dat die Here sê, hy praat van die vrug van die Gees, en hy praat van die praktyke van die vlees, die sondige praktyke, want die praktyke genereer jy van self. Die Gees bring die vrugte binne in jou as jy naby aan hom lewe. Maar hier is die praktyke, en ek wil regtig hê, jy moet net vinnig gou saam met my deur dit lees, en ek sit dit daarop sodat jy jou eie lewe moet toets. Daar staan die praktyke is seksuele sondes van alle aard, onreinheid, losbandigheid, nie wette of reëls nie, afgoderry, towerkuns, vyhandigheid, rusie, daar het ek verkeerd geskryf, jaloesie, woede, selfsugtige ambisie, trap op ander mense, verdeeldheid, afguns, dronkenskap, willepartytjies en al sulke goed. En is dit nie interessant dat jaloesie in dieselfde lys staan as towerkuns, afgoderry, dronkenskap, selfsugtig, al daai goed. Dis baie keer kerkmense, Christenmense wat by kerk toe kom, wat net blare het.
wat mooi lyk van buite af, maar daar's niks daar binne nie. En Paulus sê, die probleem lê inderdaad veel dieper. Dit gaan oor die grond. Dit gaan daaroor dat die boom geplant is. Hy sê, die probleem lê daarin dat mense, en luister mooi, toelaat dat hulle sondige natuur hulle lewens beheer. Dat hulle sondige natuur baas speel oor hulle lewens. Hulle koppe is heeltyd besig met sonde. En dis waarom die Here vir ons sê, julle moet toelaat dat die Gees julle lewens beheers. Die oorspronklike vertaling sê, ons moet agter die Gees aanloop. Nou, ek het baie al vir julle vertel, ek en Marika het baie, toe ons kindertjies jonger was, met hulle gaan stap, 5-dag staptoere daar in die bosse by Nysna, heerlike ervaring. My oudste seun was altyd die een wat so heerlik goed kon rigting hou, want ek verdwaal maklik. En dan het ons Andrei laat voorloop, hy moes kyk na die voetspoortjies, waar die pad loop, en hy moes letterlik pad maak. En ons was gefokus op hom. Ons het probeer om hom nie uit die oog te verloor nie. En dis maar nog meer wat die Gees, wat Paulus vir ons hier sê, as mense toelaat dat die Gees ons lewens beheer, dan beteken dit, as ons soos 'n spoorsnyer agter die Gees aanloop, en bang is ons verloor hom uit die oog. Want dit is so duidelik in die Bybel, en ek het dit verlede week ook vir julle gesê, dat die bewys, as jy 'n bewys soek in jou lewe, dat jy 'n kind van die Here is, wil ek amper sê, vra jou man of jou vrou. Want die Here sê, die bewys dat die Gees jou lewe beheer, is dat jy die vrugte van die Gees sal dra. En daar is die vrug van die Gees: liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Die Here vra vandag vir jou, hoe lyk jou vrugte? Watter tipe vrugte dra jy? Is dit wat net nou op die swart agtergrond was, of is dit hierdie? Hierdie vrugte wys nie net dat jy in die Here behoort nie, dit wys ook dat jy geestelik groei. 'n Vrug aan 'n boom begin klein en is aanvanklik suurig. Maar naarmate hy groei en volwasse word aan die boom, dan word hy lekker en sappig. Die vrugte moet groei aan jou boom. Dit is 'n teken van geestelike groei. Maar die belangrike wat ek vandag vir jou wil onderstreep is, ander mense sien jou vrugte. Jou kinders, jou vriende, kerkmense, vreemde mense. En hierdie vrugte verander nie net jou lewe nie, dit kan ander mense se lewens verander rondom jou. So baie mense het nog hulle vrees vir evangelisasie, om die evangelie te verkondig aan mense. Ek het daaroor ook 'n bietjie gegoogel, en die heel eerste rede wat daar opkom, hoekom mense bang is om die evangelie te verkondig, is vrees. Hulle het vrees daarvoor. Hulle is bang, hulle weet nie wat om te sê nie, maar dis 'n preek vir 'n ander tyd. Maar ek is heilig oortuig in my lewe, want ek weet dit is moeilik. Ek weet dit is moeilik om met mense te praat oor die evangelie. As jy 'n sekere tipe persoonlikheid ook het, as jy ekstrovert is dit dalk bietjie makliker. Maar ek is heilig oortuig in my lewe dat die vrugte van die Heilige Gees in jou lewe 'n getuienis op sy eie kan wees. Dat mense die evangelie in jou lewe kan sien en die Here kan leer ken, amper sonder dat jy 'n woord praat, want dis die vrugte van die Gees
En die Gees se krag is onbeperk in jou lewe. As jy mense liefhet en vriendelik is, as jy vir mense omgee en hulle bystaan, as jy veral met mense wat nie nice is met jou nie. As jy mense sonder voorwaardes sommer net vergewe. As jy mense liefhet en eintlik jou vyande liefhet, is jou lewe 'n getuienis dat jy onder beheer van die Heilige Gees lewe. Moenie jouself 'n rad voor die oë draai en dink jy kan dit wegsteek. Jy kan nie. As jy onder beheer van die Gees is, om het nou bietjie meer Engelsreg te sê, dan ran die Gees jou lewe. Dan is dit die engine wat jou dryf. En daar's nie 'n manier hoe mense dit nie sal raak sien nie. En daarom sê Paulus, omdat ons sondige natuur so geweldig aktief en aan die gang in ons lewens is dit belangrik dat hy sê, weerstaan die druk van jou sondige natuur. Weerstaan dit. Dit is 'n aktiewe ding wat jy moet doen. Jy moet dit weerstaan. Jy moet dit beveg met hand en tand. Die sondige natuur, sê iemand wat ek baie respek voor het, is gewoonlik jou gevoelens. Ons mense het nogal 'n gewoonte om net te doen wat ons lus het, waarvoor ons die gevoel het. As ek voel ek wil dit doen, dan doen ek dit. As ek nie voel ek wil dit doen nie, dan doen ek dit nie. So as ek nou nie vandag voel om vriendelik te wees nie, dan is ek nie vriendelik. As ek nou nie vandag goed voel om te help nie, dan help ek niemand. Jaag ek sommer mense weg. Of ek loop sommer by 'n plek in en ek groet nie, want ek voel nie vandag goed nie. En jou toets vir jou geestelike volwassenheid kom juis as jy kan reg doen, wanneer jy nie reg voel nie. Want dan gaan dit nie oor jouself nie. Dan kan 'n mens sien, dan is dit die Gees wat in jou lewe is. En ek praat van ervaring, ek weet hierdie goed is onbeskryflik moeilik om te doen. Maar as jy regtig jou lewe onder beheer van die Gees sit, sal jy hierdie goed doen, al voel jy nie dat jy dit gaan doen nie. Die Message vertaling van Romeine 8 vers 12 sê, die beste ding wat jy kan doen, is om 'n ordentlike begrafnis te reël vir jou sondige natuur. Nooi sommer mense as jy wil. Begrawe dit ordentlik. En dan sê hy verder, and then get on with your new life. Get on. So daar's twee goed wat ek en jy moet doen met die vrugte. Dit kom nie sommer net van self nie. Dit moet bemes word, dit moet bevorder word. Die twee goed wat ons kan doen is, ons moet ons sondige natuur weerstaan en ons moet lewe agter die Gees aan. Dit is eintlik so eenvoudig en maklik. Toe ek met die preek besig was, het die Here vir my gewys ook vanmôre, ons doen soveel moeite om te oefen. Nie almal nie. Maar 'n ou wat gym toe gaan, hy doen moeite, hy staan vroeg op en is moeilik in die gym. Ek het ook al geoefen daar. Jy sal dit nie glo nie. En ek het opgehou want dit was my te moeilik. Ek doen 'n bietjie makliker goed. Maar jy doen moeite om te oefen. En dan het ons hierdie idee, as dit kom by ons geestelike lewens, dan kan ons net agteroor sit. Hierdie goed sal sommer van self gebeur. Ek het 'n surprise vir jou. Dit gebeur nie van self nie. Al wat jy moet doen, is jy moet jou oorgee. Want die Heilige Gees, sê die Bybel vir ons, het die krag om jou totaal te transformeer. Doodgewoon as jy naby die Here leef, kom die Gees in jou lewe en hy transformeer jou. Hy laat die vrugte in jou lewe ontspring. Maar jy moet daai eerste tree gee. Kom nie van self. So, ek het vir julle laat weet, ek wil vandag so 'n bietjie net op die Vaders fokus, op myself ook, want ek doen dit maar gewoonlik.
En ek het net so 'n paar goed wat ek nog vir die vaders wil sê op Vadersdag. Eerste, baie geluk. Jy het nie regtig gekies om 'n vader te wees nie, jy het net 'n vrou gekies om te word 'n vader, maar jy is een. En as ek vir jou sê baie geluk, dan sê ek daarmee saam, ek hoop dat jy saam met die Here loop, want dis waar jou geluk lê. Maar hier is 5 goed wat ek ten slotte net vir die vaders wil sê, uit my hart uit, want ek het dit ook weer gehoor, en ek sê dit eintlik vir myself ook. En die vraag is, hoe kan mans die vrugte van die Gees in die wêreld wys? Die eerste is, dit klink dalk bietjie hoog, leef in die Gees. Die voorbeeld wat ek net nou genoem het, om agter die Gees aan te loop, stel jouself voor, jy is verdwaal, en dis 'n ou voor jou, dit het dalk al met jou gebeur, het baie al met my gebeur, dat ek in 'n stad is, en nie weet waartoe om te ry nie, dan sê die ou vir my, nee, ek sal voor jou ry, en dan ry hy so vinnig, dan kan ek nie by hom kom nie. Dis die idee wat hier moet gebeur, dat wanneer jy in die oggend jou oë oopmaak, dat jy onmiddellik, eerste ding wat jy doen, na die Here toe sal gaan, en vir die Here sal vra, Here, help my vandag, om U wil na te jaag, om te kies vir liefde, geduld en reinheid, om te kies teen woede en lus en trots. Maak daai besluit elke môre, dit is so eenvoudig, leef in die Gees. Onthou net, mense en jou kinders volg wat hulle nie kan sien nie wat hulle hoor nie. Die tweede ene, spreek lewe, en dis so onbeskryflik belangrik. Spreek lewe. Die Here sê, maak ons dooie liggame lewendig. So baie van ons manne, ek weet die vrouens doen dit ook, maar so baie van ons manne, as ons daar om die kampvuur staan, of om die braaivleisvuur, of ons pelle kuier, dan is ons onmiddellik in die negatiewe. Ons praat oor negatiewe goed. Ek sê altyd vir mense, ek hou nie baie daarvan om by funksies te wees waar daar gebraai word, want as mense daar kom, staan die mans een kant, die vrouens een kant. En ek weet nie altyd waaroor praat die vrouens nie, maar ek weet waaroor praat die mans. Hulle praat oor rugby en hulle vrouens. Dit is nie altyd mooi nie. Beter oor die rugby as oor hulle vrouens. Moenie negatief wees nie. Spreek lewe, ook tussen jou pelle. En as jy nie tussen jou pelle kan lewe spreek nie, bly weg van hulle af. Soek vir jou mense wat jou pelle kan wees, by wie jy vrymoedigheid het om lewe te spreek. Want het is goed dat jou siel dit ook sal hoor, dat jy lewe spreek in God se naam. Onthou net, 'n man wat lewe in die Gees is soos 'n wandelende lig. Waar jy kom, draai jy die lig in. En mense het vir jou respek, al dink jy nie so. Die volgende een is, bid voor jy besluit te neem. Selfs enige besluit, die kleinste besluitjie wat daar is. Bid daaroor. Ons is kinders van God. God loop elke dag saam met ons. Hy is jou pa. Vra vir hom elke dag. Alle besluite wat jy neem, en luister wat hy op jou hart druk. Partykeer, en meeste van die kere, sal dit wees teen jou grein. Jy sal dit nie wil doen nie. Doen dit. Want 'n man wat hom deur die Gees laat lei, gee rigting ook vir ander manne. Ek het hierdie ding gehoor en ek het my ontsettend geval, jou autoriteit, luister mooi, jy kry autoriteit uit intimiteit. Wanneer jy intiem lewe saam met die Here en doen wat hy van jou vra, kom daar 'n bepaalde autoriteit in jou lewe. Dat mense vir jou begin luister en jy begin opsien, agter jou aanloop, bly is as jy in hulle om 'n vergadering is. Die voorlaaste ene
Wandel in vrymoedigheid, en ek dink die manne moet dit baie mooi hoor. Ek wil nou nie te veel daaroor uitbrei nie. Romeine 8 vers 15 sê die Gees maak ons tot kinders van God. Ek dink nie ons maak genoeg daarvan dat ons kinders van die lewende God is nie. Wat doodgewoon beteken, jou waarde hang nie af van wat mense van jou dink. Jou waarde, en ek wil dit nou reguit vir jou sê, want ek weet daar's baie keer in huwelike ook strewelinge oor hierdie goed. Ek wil reguit vir jou sê, jou waarde hang nie eers af van wat jou vrou van jou dink en sê nie. Want jy's God se kind. Dit gee jou waarde. Moenie lewe om ander mense te please of tevrede te stel nie. Die Vader bepaal jou waarde. En die goed wat ek sê, kan ek net sowel vir vrouens ook sê, want dit geld vir almal. Dit geld vir kinders van God. Jou waarde kom nie uit jouself uit nie. Dit word deur God aan jou gegee. Onthou 'n man wat vol vertroue lewe, gee ook vir ander mense wat hom te doen kry, vertroue. En dis die Gees wat dit doen. En die laaste ding is my die belangrikste van alles, leef met integriteit. Ek hoor so baie, nie net van mans nie, van ander mense ook, maar ek praat nou met mans vandag. Ek hoor so baie van mense wat draai hardloop, wat met leuns lewe, wat met bedrog lewe. Baie keer is dit hulle wat die vinger wys na ander mense. Leef met integriteit. Integriteit beteken, dit wat mense van buite af sien, is dit wat binne gebeur. Inside out. En veral paas met julle kinders. Sielkunde het dit bewys, Dani, ek hoop ek is reg, ek hoop jy weet ook daarvan. Die sielkunde het bewys dat wanneer daar 'n geweldige gaping is, wanneer 'n pa en 'n ma binne in hulle huis totaal anders is as buite in die huis, dan kweek hulle optrede rebelle in hulle kinders, wat net wil breek. Dis vir my een van die belangrikste dinge in 'n Christelike huis. Is goed wat mense nie altyd raak sien nie, maar dis die vrugte wat van diep binne in jou groei. Wees eerlik. My pa was 'n eenvoudige mens, baie eenvoudig, boer, eenvoudige werk gehad. Maar sy legacy in my lewe, en ek sê dit baie vir Marika ook, is dat hy 'n eerlike man was. Ek het hom nooit alleen oorpreek nie. En as hy die deur oopgemaak het, het mense gekom, was dit dieselfde pa wat ek geken het wanneer die deur toe is, wanneer daar nie mense is. En ek het soveel respek vir hom. Dit kan jou legacy wees in die lewe, teenoor jou vrou, teenoor jou kinders, teenoor almal wat jy te doen kry, dat jy eerlik is. Omdat jy 'n pa het, ekskuus dat ek dit so in Engels sê, omdat jy 'n pa het wat vir jou cover, in alles, hoef jy nie 'n enkele leuen in jou lewe te vertel. Nie 'n enkele een nie. En ek het dit baie in my lewe al, ek roem nie daarop dat ek altyd eerlik is nie, ek probeer my bes. Maar ek het al baie keer nonsens aangevang. En dan gedink, wat kan ek nou lieg om uit hierdie situasie uit te kom? En dan het ek gebid en die Here het vir my sê, jy stap die reguit pad. En dan het ek die reguit pad gestap. En dan was die uitslag baie meer positief as dit sou wees. Leef met integriteit. Dis die grootste getuienis van jou lewe. Dit is jou nalatenskap. Moenie probeer om 'n gewilde man te wees, of 'n goeie pa vir jou kinders nie. Wees 'n geesvervulde man. As jy nog 'n oomblik tyd het, wil ek afsluit met 'n storie, en dit is 'n baie eenvoudige storie van 'n Gustaf, wat bekend was in die kerk. Almal het hom geken, elke Sondag in die kerk.
Hy het altyd gehelp waar hy kan, hy het soms so 'n bietjie 'n Bybelversie aangehaal, en hy was nogal betrokke in die kerk gewees. Maar wanneer Gustav by die huis kom, was dit 'n ander saak. By die huis was hy 'n meerige buffel, ongeduldig, sy kinders was bang vir hom. Een keer aan tafel het hy weer 'n ewige uitbarsting gehad, en toe het sy dogter vir haar ma gesê, "Joe ma, by die kerk is pa 'n Christen, maar by die huis is hy 'n duiwel." En toe kom Gustav tot bekering. Toe verander alles in sy lewe. Hy het in sy kar gaan sit en vir die Here gevra om te help om die Gees se pad te loop. En toe het hy dramaties begin verander. Hy het begin om sy vrou en sy kinders en almal rondom hom verskoning te vra. Hy het ophou voorgee en liewer bely dat hy verkeerd is. En hy het beheer oor sy lewe opgegee teenoor die Gees. En maande later, een aand, het hulle weer aan tafel gesit. Toe het sy dogter vir hom gesê, "Pa, ek hou so baie van die nuwe pa wat ons gekry het." En ek het gewonder, dis hoekom ek die storie vertel. Ek het gewonder, sou jy dit nie ook graag by jou kinders wou hoor nie? Die Here gee vandag weer vir jou 'n kans om oor te gee. Moenie dit laat verbygaan nie. Doen dit nou. Here, ek staan vanmôre voor U as 'n gebroke mens, maar ek weet dat ek die wêreld in die oë kan kyk, omdat U, deur die Gees, deur die Seun, my pa geword het. 'n Pa wat my ins en outs ken. 'n Pa na wie toe ek met alles in my lewe kan hardloop. 'n Pa wat my bek in alles, wat vir my lewe gee, wat my beskerm, wat my bewaar, wat vir my pad maak en pad wys, wat soos hy in Psalm 23 sê, wat die tafel van my dek voor my vyande. Dankie dat ek U kan ken. En ek bid vandag vir elke een wat hier voor my sit. Elkeen wat hierdie boodskap hoor. Dat U hulle deur die Gees sal aanmoedig, want die Gees is ook 'n aanmoediger. U het hom gestuur om vir ons te laat fokus op Jesus. Dat U die Gees sal loslaat in ons harte, Here, sodat ons kan oorgee aan U. Sodat ons kan laat beheer deur die Gees, sodat ons agter U kan aanloop, soos iemand wat verdwaal het en wat die pad soek by U. En ek bid, Here, in hierdie paar oomblikke van stilte waar ons nou sit, dat elkeen van ons wat hier sit, ons lewens sal oordink, en sal kyk wat vrugte daar is, en dat ons osself aan U sal oorgee. In Jesus se naam. Amen.